Baie welkom by die lees van die les. Voor ons begin, kom ons doen een gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie, weer eens vir een les wat ons saam kan studeer, waar u u karakter aan ons openbaar, en waar u ons roep om u te volg. Help ons hier asseblief en gee ons insig in hierdie les. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Les 8, vers 17 tot 23 Augustus, die geringste van hulle. Sabbatmiddag, geëteks. En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Matteus 25 vers 40. Jesus het 'n medemens gerigte lewe gelei, waarin hy vir al die wat seer kry beleef het, of die wat verlore was, gehelp het. Dat Jesus moontlik baie oor naaste diens te sê het, is 'n mens dus te verwagte. Dit is dan ook die geval. Jesus se leer is prakties en fokus op die vraag, wat beteken dit om 'n volgeling van God te wees? Derhalwe sien 'n mens dat Jesus ons in woord en daad tot geregtigheid, goedhartigheid en barmhartigheid aanspoor. Die tipe dinge wat hy self ook op aarde gedoen het. As ons sy voorbeeld wil volg, sal ons net soos hy naaste diens verrig. Jesus het ook oor die koninkryk van die hemel gepraat. In Jesus se beskrywing is daar die koninkryk 'n werklikheid, een waarvan ons nou reeds deel kan wees. Dit is 'n lewenswyse wat met 'n ander stel prioriteite en waardes as die van aardse koninkryke werk. Jesus se leer bied ons 'n bloudruk van die koninkryk van die hemel en lê onder andere sterk klem op hoe ons die Here moet dien en hoe ons deur daardie diens ook by ander aansluiting vind. In Jesus se leer ontdek 'n mens ook dat naaste diens, dit wil sê om in ander se behoeftes te voorsien en by opheffingswerk betrokke te wees, een van die maniere is om jou diens direk aan die Here te bied. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 24 Augustus. Sondag, 18 Augustus, 'n bekendstelling, die bergpredikasie. Die bergpredikasie is Jesus se langste preek, oftewel reeks onderwysinge. Sy oorsig van die lewe in die koninkryk van God, wat oor 3 hoofstukke strek, begin met 'n verklaring van die waardes wat in daardie koninkryk geld en staan as die saligsprekinge bekend. Lees Matteus 5 vers 2 tot 16. Wat is die gemeenskaplike faktor in hierdie 9 tipes eienskappe en die persone wat dit weerspieël wat Jesus hier as geseend beskryf? Matteus 5 vers 2 tot 16. En hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat treur, want hulle sal getroos word. Salig is die sagmoedig is, want hulle sal die aarde beerwe. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot in die hemel is, want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal het gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie.
Julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maat-emmer nie, maar op die staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Tesame met die diep geestelike toepassing wat hierdie deel van die bergpredikasie het, is daar ook die praktiese implikasies wat 'n mens beslis nie die oog moet verloor nie. Jesus sê hier aan die gelowige: "Erken dat daar armoede in die wêreld en ook in jou binneste is." Hy wys ons ook op die najaag van geregtigheid, oftewel die soeke na wat reg is of na wat voor God reg is, as ook nederigheid, barmhartigheid, die soeke na vrede en om rein van hart te wees. Ons behoort ons te vergewis van die praktiese verskil wat die uitleef van hierdie eienskappe in ons lewens en in die wêreld gaan maak. Dit is juis op so 'n praktiese vertolking wat Jesus klem lê wanneer hy sy disippels aanspoor om die sout en die lig van die wêreld te wees in Matteus 5 van vers 13 tot 16. Waar en wanneer sout en lig reg aangewend word, maak dit wel 'n verskil. Sout bring die smaak van die kos na vore, maar preserveer dit ook. Dit simboliseer die goeie invloed wat 'n mens op die mense om jou moet hê. Insgelyks verdryf die lig die duisternis. Dit bring struikelblokke en die gevare wat voorlê aan die lig. Dit maak huise, dorpe en stede veiliger in die nag en stel 'n mens in staat om behoorlik jou weg deur die donkerte te baan, selfs al lê jou bestemming of bestemde voorwerp op 'n afstand. Soos 'n lig in die stik donker nag, is die tipe beeld wat Jesus in gedagte het waar hy sê: "Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik," in Matteus 5 vers 16. Beide die lig en sout simbole dui op die verantwoordelikheid wat die disipel het om 'n invloed op die mense om hom of haar te hê en hul lewens te verbeter. Ons is sout en lig wanneer ons die soort lewens lei wat op 'n gesonde wyse treur, wat rein van hart is, wat nederigheid beoefen, wat barmhartig teenoor ander is, wat vrede maak en wat vervolging met hoop verduur. Jesus begin dus sy bergprediking met die oproep om die vergestalting van hierdie ondergewaardeerde waardes, die waardes van sy koninkryk, te wees. Dan die vraag onder by Sondag. Vra jou af: op watter maniere is ons gemeente aktief die sout en lig van die plaaslike gemeenskap? Hoedanig is ons gemeenskap nou beter daarin toe vanweë die gemeente se werksaamhede? Hoe sal die gemeenskap daarin toe wees as ons egter ons werksaamhede hier moet staak? Maandag, 19 Augustus, om die kwaad met die goeie te oorwin. Dit is altyd 'n goeie idee om eers Jesus se gehore as ook al lewensomstandighede te identifiseer as 'n mens sy leer van nader wil bekyk. In die streke waar Jesus werksaam was, het hy mettertyd groot gehore begin trek. Lees Matteus 4 vers 25 en Matteus 5 vers 1. Matteus 4 vers 25: en groot menigtes het hom gevolg van Galilea en Dekapolis en Jerusalem en Judea en van oorkant die Jordaan af. Matteus 5 vers 1: en toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim en nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom gekom. Die skare het meestal uit doodgewone mense bestaan, onderdane van die Romeinse imperiale stelsel, hoewel daar ook deurgangs 'n aantal Joodse geestelike leiers en gemeenskapsleiers was. Die gewone mense het vreeslik swaar gekry en het oor bitter min dinge in hulle lewens seggenskap gehad. Boonop is hulle swaar belas. Allerhande mensgemaakte tradisies het ook hulle geestelike lewens bemoeilik.
In die onderrig van hierdie mense skenk Jesus dus duidelike aandag aan 'n beter benadering tot die lewe. Hoe om dit met waardigheid te doen, hoe om moed aan die dag te lê, ongeag hulle omstandighede. 'N Voorbeeld hiervan is in Matteus 5 vers 38 tot 48. Let op die dinge wat Jesus die mense hier aansê om te doen. Dit is al so oorbekend, omdat dit idiomatiese uitdrukkings in Engels en Afrikaans geword het. Draai die ander wang, jou baadjie vir iemand uittrek, en die Engelse go the extra mile. Die alledaagsheid van hierdie uitdrukkings ontneem egter Jesus se instruksies van hulle radikaliteit, in woord en daad. Die scenario's wat Jesus hier beskryf het, het baie van sy aanhoorders maar al te goed geken. Om liederlik deur jou sogenaamde meerderes of meesters aangerand te word, om jou eiendom van weeskuld aan grondbaronne en skuldeisers oor te gee, om gedwonge arbeid vir die besette Romeinse soldate van Rome te verrig. Al hierdie dinge was alledaagse verskynsels vir die mense van daardie tyd. Hier leer Jesus die mense om met integriteit op hierdie dinge te reageer, om hul onderdrukkers beter te behandel as wat hulle verdien het om behandel te word, en om sodoende te keer dat hulle hul waardigheid prys gee. Hoewel die onderdrukkers deurgaans hul mag en gesag laat geld het, kon die ontvanger altyd kies hoe hy of sy daarop wou reageer, wat meer is, deur lydelike verzet en deur vrygewigheid, kon hulle die gruwels van onderdrukking en onreg wat hulle aangedoen is, aan die kaak stel. Vergelyk Matteus 5 vers 38 tot 48 met Romeine 12 vers 20 en 21. Hoe kan ons hierdie radikale beginsels in ons lewens uitleef? Matteus 5 vers 38 tot 48. Julle het gehoor dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie. Maar as iemand jou op jou regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. En hy wat met jou na die gereg wil gaan en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokleed neem. En elkie wat van jou 1 myl afdwing, loop het om 2 myl saam. Gee aan hom wat jou iets vra en wys hom nie af wat van jou wil leen nie. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het die wat julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. En dan Romeine 12 vers 20 en 21. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet. As hy dors het, gee hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. En dan die vraag onder my maandag. Jesus het die wet en die profete in sy totaliteit, al die geskrifte wat vandag as die Ou Testament bekend staan, in 'n eenvoudige beginsel omskryf. Deesdae word sommer kortweg die goue reël genoem. Alles wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen, Matteus 7 vers 12. Op watter maniere kan ons vandag reeds hierdie voorskrif uitvoer, ongeag die moeite en uitdagings wat het bring? Dinsdag 20 Augustus, die Goeie Samaritaan. Lees Lukas 10 vers 25 tot 27. Die wetgeleerde wat die vraag aan Jesus gestel het, het 'n standaard opsomming van die soort lewe wat vir God aanvaarbaar is gegee.
Hoe hou die twee dele van hierdie opsomming met mekaar verband? Lukas 10 vers 25 tot 27. En daar het 'n sekere wetsgeleerde opgestaan wat hom versoek het deur te sê: Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En hy antwoord hom: Wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? En hy antwoord en sê: Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Die kere wat mense met bepaalde vrae na Jesus gekom het, het hy dikwels heel anders geantwoord as wat hulle verwag het. Klaarblyklik het van meelewe se godsdienstige mense vreeslik baie tyd aan die bespreking van Levitikus 19 vers 18 afgestaan, die voorskrif om jou naaste lief te hê soos jouself. Seker om te bepaal hoe ver die begrip naaste gevoer kon word en waar die grense dan moet wees. Jesus het reeds probeer om sy volgelinge se begrip van die woord te verruim. Derhalwe het hy hulle aangespoor om nie net die persoon wat jou goedgesind is as jou naaste te beskou nie, maar dat almal goed behandel moet word. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat vir julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immers die son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. Matteus 5 vers 44 en 45. Toe die wetsgeleerde Jesus met 'n strik vraag probeer vang het, keer hy dus terug na hierdie welbewoë vraagstuk en wie is my naaste? In reaksie op die vraag vertel Jesus die gelykenis van die goeie Samaritaan. Uiteindelik is Jesus se antwoord op die wetsgeleerde se vraag om nie die woord naaste te omskryf nie. Jesus se antwoord kom basies op die volgende instruksie neer: Gaan heen en wees jy 'n naaste vir almal wat jou hulp nodig het. Lees Lukas 10 vers 30 tot 37. Jesus konstateer hier die drie karakters se reaksies op die man wat in nood verkeer. Hoekom is dit so betekenisvol? Lukas 10 vers 30 tot 37. En Jesus antwoord en sê: 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom. En toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. En net so het ook 'n Leviet by die plek gekom en hom gesien en ander kant verby gegaan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel, en hom gegaan, sy wonde verbind, en olie en wyn daarop gesit. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp, en hom na 'n herberg geneem, en hom versorg. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom: Sorg vir hom, en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie dan van hierdie drie, dink jy, was die naaste van hom wat onder die rowers geval het? En hy antwoord: Hy wat barmhartigheid aan hom gewys het. Toe sê Jesus vir hom: Gaan en doen jy net so. Soos dit tipies die geval was met Jesus se leer, was sy felse kritiek gemik op die wat belydende gelowiges was en toch min sympathie met ander se leiding gehad het. Ek lees uit The Desire of Ages, bladsy 497. Met die gelykenis van die goeie Samaritaan bring Jesus die aard en wese van die ware godsdienst aan die lig. Hy toon dat dit nie oor stelsels, geloofsbelydenisse of rituele gaan nie, maar oor die betoning van liefde en welwillendheid om jou medemens die allerbeste te gee, om waarlik liefdadig te wees. In Jesus se leer wys hy ons pertinent op die buitestander, op persone wat volgens die algemeen aanvaarde siening as ongelowig bestempel is.
Met daardie buitenstaander figuur demonstreer Jesus waartoe sy Vader elke beleidende volgeling roep. Wanneer ons na Jesus toe kom en wil weet wat ons moet doen om die ewige lewe te beerwe, ontvang ons op die keper beskou, net soos diegene wat sy leer destyds aangehoor het, dieselfde opdrag: gaan heen en wees 'n naaste vir elkeen wat behoeftig is. Woensdag 21 Augustus. Lazarus en die ryk man. In die gelykenis van Lazarus en die ryk man in Lukas 16 vers 19 tot 31 konstateer Jesus twee mans en hulle lewens, die een ryk en die ander brandarm, met geen nasionale gesondheidsversekering, klinieke, daghospitale of sopkombuise nie. Was dit algemeen vir die behoeftiges, die gestremdes of selfs vir enige een wat om een of ander rede minder bevoorreg was, om destyds voor die rykes se huis te staan en bedel? Binne daardie traditie is daar van die rykes verwag om vrygewig te wees en 'n bietjie van hul rykdom te deel ten einde ander se swaarkry te verlig. In hierdie verhaal is die rykman egter uit pure selfsug apaties teenoor die behoeftes van sy sukkelende broeder, volgens die boek Christ Object Lessons, bladsy 261. Vir die res van albei karakters se lewens het dit so gebly, maar dan, in die hiernamaals en in pas met God se oordele, word die bordjies verhang. Vergelyk Lukas 16 vers 19 tot 31 met hoofstuk 12 vers 13 tot 21. In watter opsig stem hierdie twee gelykenisse ooreen en in watter opsigte verskil hulle? Wat is beide se oorkoepelende les? Lukas 16 vers 19 tot 31. En daar was 'n ryk man en hy het purper en fyn linne gedra en elke dag vrolik en weelderig gelewe. En daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy in die doodryk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en sê: Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus, dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord: Kind, onthou dat jy jou goeie dinge in jou lewe ontvang het, en so ook Lazarus die slegte. Nou word hy getroos, maar jy ly smarte. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle nie kan nie, en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. En hy sê: Ek bid u dan, Vader, om hom na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. Toe sê Abraham vir hom: Hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Maar hy antwoord: Nee, vader Abraham, maar as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle hul bekeer. Maar hy sê vir hom: As hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. En dan Lukas 12 vers 13 tot 21. En een van die skare sê vir hom: Meester, sê vir my broeder dat hy die erfenis met my moet deel. Maar hy antwoord hom: Mens, wie het my as regter of deler oor julle aangestel? En hy sê vir hulle: Pas op en wees op julle hoede vir die hebsug, want niemand se lewe bestaan uit die oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis: 'n ryk man se grond het goed gedra. Hy het by homself geredeneer en gesê: Wat sal ek doen, want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy: Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal vir siel sê: Siel,
Jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis. En wat jy gereed gemaak het, wiesens sal het wees? So gaan het met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Nergens in die gelykenis is daar enige aanduiding dat die ryk man sy welvaart onregmatig bekom het nie. Dalk het albei hard gewerk, versigtig met hulle geldjies gewerk en Godse seëninge gesmaak. Toch loop dinge vir albei skeef. Hulle houdings teenoor God, die lewe, geld en hulle naaste het duidelik in 'n stadium verander en dit het hulle duur te staan gekom, het sy in die lewe of die toekomstige. Hierdie gelykenis gebruik die typiese beelde waarmee die mense van destyds die hiernamaals verwoord het. Die punt wat hier thuisgebring word, is egter dat ons keuses op aarde 'n uitwerking op ons ewige lot het. Hoe ons reageer op diegene wat ons hulp soek of benodig is belangrik. Daardeur en ook op ander maniere toon ons ons beweegredes en prioriteite. Dit is soos Abraham tereg aan die benoude ryk man uitwys, namelijk dat die Bybel 'n meer as voldoende rigtingwyser is om reg te kan kies. Hy sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister in Lukas 16 vers 29. Jesus leer dat die versoekings wat welvaart meebring, het sy die begeerte daarna, die behoud daarvan of die nastreef daarvan, 'n wig tussen jouself en Godse koninkryk, as ook tussen jou en jou medemens dryf, en dat 'n mens terselfdertyd verknog aan jouself en jou selfstandigheid raak. Jesus roep ons egter tot die soeke na sy koninkryk en om Godse seëninge met die mense om ons, veral die behoeftiges, te deel. Hierdie dinge kom eerste, geld en selfs die voorliefde vir geld, kan maak dat 'n mens jou Godgegewe lewensfokus uit die oog verloor. Hoe kan die gelowige daarteen waak, wat sy of haar geldelike situasie ook al mag wees? Donderdag, 22 Augustus, die geringste van hulle. 'N ander geleentheid waarby Jesus besmoontlik nie die verwagte antwoord gegee het nie, was tydens 'n preek wat in Matteus 24 en 25 opgeteken is. Die disippels gaan na Jesus en vra wanneer die geprofeteerde vernietiging van die tempel in Jerusalem, as ook sy wederkoms dan, gaan plaasvind. Ons vind dit in Matteus 24 vers 1 tot 3. En Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek, en sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat word, wat nie afgebreek sal word nie. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wêreld? Jesus gee 'n breedvoerige antwoord en sluit af deur op bepaalde handelinge te wys. Om die wat honger is kos te gee, om die wat dors is iets te gee om te drink, om gasvry teenoor vreemdelinge te wees, om die wat naak is te klee, om na die siekes om te sien en om mense in die tronk te besoek. Dan gee hy hulle die versekering: as julle iets hiervan vir een van my broeders of susters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder hulle, het julle dit vir my gedoen. Die teendeel is ook waar. As julle nagelaat het om hierdie dinge vir een van hulle te doen, het julle dit aan my gedoen. Hierdie onderwysing hou verband met die twee vrae wat tot Jesus se profetiese uiteensetting oor die eindtyd aanleiding gegee het. Jesus gee deurgangs in Matteus 24 meer direkte antwoorde op die disippels se vrae, met voortekens en waarskuwings oor komende vernietiging van Jerusalem en die volleinding van die wêreld. Tog lê Jesus ook klem op iets onontbeerliks.
om in aanloop tot sy wederkomst waakzaam te wees en recht te leven. In die eerste deel van Matteüs 25 het ons die gelijkenis van die 10 maagde, waarmee Jesus een ernstige beroep op sy disciples doen om hulle op een onverwachte of vertraagde wederkomst voor te bereiden. Daarna toon die gelijkenis van die 3 diensknechten hoe belangrijk dit is om intussen een productieve en financieel gedisciplineerde leven te leiden. Daarenteen noemt die gelijkenis oor die skape en die bokke meer pertinent met wat er soort take Godse kinders hulle behoort bezig te hou. Lees Matteüs 25 vers 31 tot 46. Wat probeer Jesus hier thuis bring? Waarom is dit nie redding dier werke nie? Wat sê hy vir ons hier oor die volle omvang en ware betekenis van reddende geloof? Matteüs 25 vers 31 tot 46. En wanneer die seun van die mens in sy heerlijkheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlijke troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei. En hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is, sê, Kom, jylle geseëndes van my vader, beërf die koninkryk wat vir jylle berei is van die grondlegging van die wereld af. Want ek het honger gehad, en jylle het my te eten gegee. Ek het dors gehad, en jylle het my te drinken gegee. Ek was 'n vreemdeling, en jylle het my herberg gegee. Ek was naak, en jylle het my geklee. Ek was siek, en jylle het my besoek. In die gevangenis was ek, en jylle het na my gekom. Dan sal die regverdiges hom antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors en te drinken gegee, en wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee, en wanneer het ons u siek gesien of in hegtenis, gevangenis en na u gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, Voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Daarna sal hy ook vir die aan sy linkerhand sê, Gaan weg van my, jylle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele, want ek het honger gehad, en jylle het my nie te ete gegee nie. Ek het dors gehad, en jylle het my nie te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling, en jylle het my nie herberg gegee nie, naak, en jylle het my nie geklee nie, siek, en in die gevangenis, en jylle het na my nie besoek nie. Dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien, of dors, of 'n vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en u nie gedien nie? Dan sal hy hulle antwoord en sê, Voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. Die stelling wat Jesus hier maak, dat naaste diens eindelijk op godsdiens neerkom, behoort al ons verhoudings en houdings te transformeer. Stel u dit voor, om vir Jesus vir 'n maaltyd oor te nooi, of om hom in die hospitaal of selfs in die tronk te besoek. Dit is wat ons eindelijk doen, sê Jesus, wanneer ons mense in ons gemeenskap help. Op die manier skep hy sulke wonderlike aanbiddingsgeleenthede vir die gelowige. En dan die vraag onder, lees biddend deur die meester se leer in hierdie skrifgedeelte. Hier stel Jesus hom so te sê, gelyk aan die wat geen kos of klere het nie, as ook die wat in die tronk sit. Hoe verstaan 'n mens dit? Hoekom is dit so 'n gewigtige taak en verpligtiging? Vrydag 23 Augustus. Vir verdere studie lees Ellen G. White The Good Samaritan op bladsy 497 tot 505 en The Least of These My Brethren op bladsy 637 tot 641
beide in The Desire of Ages. A Great Gulf Fixed op bladzij 260 tot 271 en Who is My Neighbor op bladzij 376 en 389, beide in Christ's Object Lessons. En dan lees ik een uittreksel uit Thoughts from the Mount of Blessings, bladzij 42. Christus breek die mure af. Daar die liefde vir die eie ek en nasie trots wat so skeiding bring. Jesus sê dat sy volgelinge die ganse mensdom moet lief hê en lig ons uit die klein kringetjie wat selfsug om ons trek. Hy bring territorialiteit tot 'n einde en doen weg met die kunstmatige skeiding wat die samelewing daar stel. Hy tref geen onderskeid tussen naaste en vreemdelinge, vriend en vijand nie. Hy leer ons om elke behoeftige persoon as ons naaste en die wêreld as ons diensveld aan te sien. En dan weer een aanhaling uit Thoughts from the Mount of Blessings, maar hierdie keer bladsy 136 en 137. Die goue reël is die groot maatstaf. Dit is waaraan die Christen gemeet word. Laar standaarde, al is dit net effens laar, is 'n verdraaiing. Die beoefening van 'n soort godsdienst waarin die mens gering geskat word. Dieselfde mens wat vir Christus so waardevol was, dat hy sy lewe vir ons afgelê het. 'N godsdienst wat ons apaties teenoor die behoeftes swaar kry, leiding of regte van die mense stem, is nie die ware Jakob nie. As 'n mens nie reg laat geskied aan die wat swaar en seer kry nie, nie aan die lot van die sondaar dink nie, is jy 'n verraaier. Jy toon daarmee dat jy Christus verraai het. Dit is hoekom die Christelike geloof nie juist veel inpak op die aarde het nie. Ons bely die naam van Christus, maar verloon in hakkies heilige karakter. En dan die vraag vir bespreking. Vraag 1. Watter van die skrifgedeeltes wat ons van dese week bestudeer het, is jou gunsteling en hoekom? Vraag 2. Let op die volgende sinsnede uit Ellen G. White aanhaling hierbo. 'N godsdienst wat ons apaties teenoor die behoeftes swaarskry, leiding of regte van die mense stem, is nie die ware Jakob nie. Die feit dat ons binnen die Adventiste geloof die waarheid ontvang het, lei soms tot die wanopvatting dat het al is wat saak maak. Hoe vermy 'n mens daar die slag gat? Dan vraag 3. Ons sê dikwels dat ons die waarheid het, maar wat behels dit volgens die skrifgedeeltes in donderdagse deel van die les? En dan die opsomming van die week. Jesus se leer toon 'n ander manier van leef vir diegene wat burgers en verteenwoordigers van Gods koninkryk is. Met die Ou Testament as grondslag, bou Jesus voort op die idee dat ons na die armlastige en die onderdrukte moet omsien en benadruk die feit dat sy volgelinge in afwagting op sy wederkoms lewens van medelee en genade moet lei. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorbeelde wat vir ons gelaat is in die skrif. Help ons Heer asseblief om in te sien en te besef, dat wanneer ons die geringes help, ons Jesus help. Help ons Vader asseblief om dit so in te sien en ook toe te pas, in Jesus' naam. Amen.